Goeiemôre, dit is Woensdag die 12de November. Vanoggend lees ons saam Lukas 20 vers 35 en 36. Hier sê Jesus vir die Sadduseërs: "Maar diegene wat dit waardig geag word om die toekomstige bedeling en die opstanding uit die dood te verkry, hulle kan nie meer sterf nie, want hulle is soos engele en kinders van God, omdat hulle aan die opstanding deel het." As ons in Jesus Christus glo, as ons vashou aan hom, dan het ons deel aan sy opstanding, deel aan die ewige lewe. En dan is die wonderlike wat Lukas hier vir ons sê, wat Jesus gesê het: hulle kan nie meer sterf nie. Hulle is soos engele. Ja, wat sê die psalmdigter? Ons is skaars minder as engele. Ons is deur God gemaak, deur God geskep. Ons het deel aan God se opstanding, aan sy ewigheid, aan sy teenwoordigheid. En dis die een ding wat vir ons 'n ongelooflike klomp troos en hoop gee in ons lewens. Dat ons weet, maar God is daar. Dat ons weet, maar hierdie wêreld eindig nie by die dood nie. Daar is 'n ewige lewe wat vir ons wag. 'n Ewige lewe in God se teenwoordigheid. Dat God ons waardig ag. Ja, dat hy ons soos engele maak, sy kinders. Mag ons met daardie hoop elke dag lewe. Mag ons nou reeds daardie waardigheid leef. Mag ons nou reeds daardie kindskap leef. Dat ons hier op aarde waar ons nou is, reeds lyk, klink, doen soos kinders van God. Hemelse Vader, baie dankie dat ons aan U kan behoort. Dankie Here dat ons U kinders is en in U teenwoordigheid kan leef. Here, mag ons altyd onthou, ons is bestem vir U koninkryk, vir U ewigheid, vir 'n lewe saam met U. Dankie Hemelse Vader dat ons vir mekaar kan bid vanoggend, dat ons kan weet dat U vir ons ook toevou in die liefde en U genade. Dankie Here vir 'n nuwe dag. Geef vir ons die krag en die wysheid wat ons vandag nodig het. In Jesus Christus se naam. Amen.